Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dis vandag Dinsdag, die 5de Desember 2023. Ons doen die nuus en koelig en ons doen verskeie koerante net kortliks. En ons voorblad opskrif sê ANC lede verhinder Balju. Die voorblad van die beeld. Balju dag op met bevel. ANC byna stoele en tafels kwyt. Doel was nie om party te verneder. Voorblad van die burger. ANC is tydbalje, toe hy wil toeslaan. Party skuld 102 miljoen rand en rente vir verkiesingsbaniere. Voorblad van die volksblad. VS sanger dra sy eerste enkelslip op aan pa. Rosendal skep kuns vir kinders. Letoelie huis. ANC lede verhinder die balje. Dood van hardwerkende meisie verwoes familie. Die balje was gisteroggend buite die Letoelie huis. Die ANC se hoofkantoor in die middestad van Johannesburg om opbates van die regerende party beslag te lê. ANC lede die balje egter verhinder om die gebou binne te gaan om die bevel uit te voer. Op die lys van goedere waarop beslag gelê mag word, was stoele, yskaste, mikrogolfoonde, rusbanke, speels, lessenaars en ander goedere met 'n waarde van tussen 200 en 5000 rand. Ook op die lys was 'n Ford Ranger waar nie balje waarde van 100000 rand geheg het. Die polisie in Kaapstad ondersoek 'n gewapende rooftog waarin twee mense sonderdag van waardevolle besittings op Leeukop beroof is. Lede van die publiek is gister gevra om met meer inligting oor die voorval na vore te kom. Die slagoffers is omstreeks 04:45 deur 'n onbekende aanvaller genader met 'n vuurwapen op hulle gerig en onder meer hulle selfone en oorlosies geëis. Verlede week het die polisie in die Wes-Kaap 'n beroep op die publiek gedoen om waaksaam te wees gedurende hierdie feestyd. Germaine Kruik, wat 47 jaar oud was, die voormalige redakteur van die Cape Agus en kommunikasiehoof van FIFA 2010 Wêreldbeker, is gister skielik oorlede. Kruik se familie het in 'n verklaring sy dood wel bevestig. Germaine het ineengestort terwyl hy in die gimnasium besig was. Hy is onmiddellik na die mediese kliniek in Sandton geneem, maar alle pogings om hom te red was onsuksesvol, so lui die verklaring deur die familie. Polisie in Rusland het Vrydag op kuierplekke vir gays toegeslaan, 'n dag nadat die land se hoogste hof 'n verbod op die internasionale LGBTQ beweging te plaas en dit as 'n ekstremistiese organisasie bestempel. Die hofbeslissing word beskou as deel van president Vladimir Putin se veldtog dat hy gesien word as die beskermer van tradisionele waardes teen westerse invloede. Minstens een klap in St. Petersburg het Vrydag gesê hy moet sluit nadat die bestuur weens 'n nuwe wet nie toegelaat is om die huurkontrak vir die gebou te hernie nie. Skootrekenaars met 'n geraamde waarde van 100000 rand, sowel as 'n stemopnemer, is gister in die vroeë oggendure gedurende inbraak by die Vrystaatse kantore van die direkteur van openbare vervolging, oftewel die DOV in Bloemfontein, gebyt. Volgens die nasionale vervolgingsgesag is geen sensitiewe inligting weens die inbraak bekom nie. Vier skootrekenaars met 'n geraamde waarde van 100000 rand is in die inbraak by die kantore op die hoek van St. Andrews en Alewalstraat in Bloemfontein, middestad gesteel, soos die kaptein Noreyn Il, die polisie woordvoerder. Bloemfonteinse kokende Bramfiese gebou, ook bekend as die Graspaleis, is al 'n week lank sonder 'n druppel water. Boonop werk die ligversorgers in die kantoor van die Mango Metro ook nie en die personeel word nou daagliks om 1200 uur huis toegestuur. Sello Morre, die stadsbestuurder, die toedrag van sake op 'n mediakonferensie bevestig toe hy daaroor uitgevraas. 'N Bloemfonteinse polisieman moet tereg staan weens die verkrachting van 'n man wat hy in hegtenis geneem het. Die onafhanklike polisie ondersoekdirektoraat, oftewel OOPOD, het die 36-jarige konstabel van die Parkweg polisiekantoor Sondag in hegtenis geneem. Malari Shopping van OOPOD sê die konstabel en 'n polisievrou het glo Sondag in die vroeë oggendure 'n man wat 21 jaar oud is in hegtenis geneem wat in die straat geïdentifiseer het. Die jong man is gebring na die polisiekantoor waar die konstabel glo die kantoor saam met die man binnegegaan het terwyl die polisievrou in die voertuig gewag het.
Volgens Soeping het die politiebeamte en die man na paar minute uitgekom, waarna die man deur die politiebeamte by die taxistandplek in die middestad afgelaai is. Die man is nooit aangehou nie en daar is ook 'n klag teen hom aanhange gemaak nie, sê Soeping. Hy het later aan die politiekantoor teruggekeer en 'n klag van verkrachting teen die konstabel ingedien. Die Suid-Afrikaanse vrouespan kry die naweek in Kaapstad, sewe toernooi, teen die hoog aangeskrewe Frankryk, 'n gulde geleentheid om te vergoed vir die teleurstelling van verlede jaar in die moederstad. Suid-Afrika saam met die Franse, Kanada en die VSA in groep C geloot vir die toernooi wat Saterdag en Sondag beslis word. Die Cheetahs wil in hulle tweede seisoen in die Europese uitdagbekerreeks 'n tree verder vorder en minstens die kwart eindrondes haal, sê Hawies Fourie. Hulle hoofafrigter het op die voorhand van hulle vertrek na Italië gesê, dit is hulle doelwit, nadat hulle verlede seisoen in hulle buiging in die kompetisie die ronde van 16 gehaal het. Die Stormers loskop sit, Quenzo Blouse, is groot lof deur sy kaptein Leetlim Fossee toegeswaai vir sy vertoning in die afgelope Saterdag sy VRK wedstryd teen Zebre in Stellenbosch. Blouse het na goeie skram vertoning 'n toejuiging van die skare gekry wat die veld in die tweede helfte verlaat het. Die voormalige Walliese slot, Andrew Combs, het Sondag gesê, demensie en moontlike kroniese traumatiese ensefalopatie, oftewel CTE, is by hom gediagnoseer. Combs, wat 39 jaar oud is, is een van die 259 voormalige spelers wat wêreld rugby, die Engelse rugby unie en die Walliese rugby unie dagvaar oor breinskade wat hulle weens kopbeserings en rugby wedstryde opgedoen het. Bowden Barrett, 'n tweemalige wêreldspeler van die jaar, is toe nie vir die All Blacks verlore nie. Die 32-jarige Barrett het 'n kontrak met die Nieu-Seelandse rugby unie onderteken wat hom tot na die wêreldbeker toernooi in 2027 vir die All Blacks beskikbaar maak. Die veelsuidige Barrett sal steeds in die komende seisoen vir Toyota Verblitz in Japan se topliga speel, maar sal betyds na Nieu-Seeland terugkeer om vir die All Blacks in die reeks teen Engeland te kan speel. Advertensie van Netwerk 24 Teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiel for you. Jy kan vir Diana of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Ons weerberig vir die streek. Pretoria 1934, Sasselburg 1934, Kroonstad 1835, Bethlehem 1328, Welkom 1638, Kimberley 1536, Bloemfontein 1232, Fourie Smith 1233, Barkley Oos 1228, Alawal Noord 1230, Koelsberg 1027, Victoria Wes 1127, Prieska 1835, Bosmasburg 1534, Appington 1835, Bombela 1527, Messina 1938, Springbok 1631, Kalfinia 929, Sutherland 625, Kaapstad 1823, Beaufort West 1427, Oudtshoorn 1426, Kruiddorp 1226, Graafrynet 1028, Oslondon 1622, Durban 1922 grade Celsius. Ons sake nuus vir die dag. Die rand verhandel teen R18.85 teenoor 'n Amerikaanse dollar. 'n Euro kos R20.40. Pond kos R23.80. Die prys van goud is $2,029 per fyn ons. Die prys van Brent olie is $78.77 Amerikaanse sent per vat. Dis half van dag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N Aangename dag vir julle.